Goeiemôre almal en baie welkom. Ek wil sê dankie vir almal wat so vroeg wakker is. So kom ons hou dit so direk deur die naweek. Dit is altyd moeilik, die eerste een in die dag is altyd maar 'n bietjie van uitdaging. As julle wil, julle is welkom om vorentoe te sit. Ek weet nie van die kameramanne nie, maar ek dink nie hulle gaan julle koppe inkry hier so as julle voorsit nie. So probeer volgende keer om 'n bietjie nader te skuif, so 'n klein bietjie nader. Voor ons verder gaan, kom ons sluit net so dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees, en Vader, dankie dat U weer 'n boodskap het vir ons. Seën ons, praat deur Freddie en help ons hart om aangeraak te word deur U liefde. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Net gou vinnig, ons het weer van hierdie goedjies om uit te gee. Sê my gou, enigiemand se verjaarsdag vandag? Niemand verjaar oor Paasnaweek nie. Wie is vir die heel eerste keer hierso by kampvergadering? Ok, 1, 2, 3, so al 3 van julle kom vorentoe, julle kry ene. So, kom vorentoe, moenie skaam wees nie, wat julle hand opgesit het. Kan ek gou help, Wieland, kom help my net gou hierso. Sorry, ek het nie genoeg hande nie. So, hulle kry een van daai en 'n potlood. Daar's om notas te neem, so dan kan julle. So almal wat hulle hande opgesit het, kry net een daar by Wieland. Dis 3, die 2. Dis 3. Wie is hier so nog vir die eerste keer? Daar's nog ene daarso, Wieland hierso, daar's ene. Wie het van ver af gekom vanoggend? Wie het vanoggend deurgery? Daar's hy. Pam also gets one. Wieland, Pam gets one. Hier is nog 'n vraag. Pam, daarso in die reg, daar. En die laaste vraag, julle moet vinnig wees, wie het nog nooit enigiets gekry soos dit nie? Ok, hierso, Wieland, Jessica se hand was eerste op, hierso voor groen. Ok, dis maar net ietsie om dankie te sê en iets om, jy weet net, om notas te neem as jy wil. Extra potlood, ok. Dan net baie, vinnig net aankondigings. Ons gaan by ons volgende diens offergawe opneem, so maak seker julle bring ietsie saam. Ons waarsku julle sodat julle iets het om saam te bring. Ek sien Freddie glimlag. Ons het kontant nodig, so as julle kans kry, gaan na die ATM, dis 'n bietjie van uitdaging. Maar ons soek kontant, dit help maar net alles om ons kostes te dek. Ongelukkig is nie al die goed verniet nie. Ek weet Jan is verniet, maar dit is, hy word anders betaal. So volgende diens gaan ons offergawe opneem, dis 11 uur. Ook baie belangrik, vanmiddag is daar 3 uur, is daar volleybal. Julle weet waar op die terrasse, daarso is daar volleybal. Daarso is ook bumperballs. So ek weet nie wie van julle het al ooit bumperballs gespeel nie, maar daar gaan bumperballs wees. Okay, so dis 3 uur, julle kan dit nie mis nie. Dan, net vinnig ook, Saterdag aand gaan ons Ultimate Frisbee doen, en daar gaan ook koffie en tee en Milo en koekies wees ook daarso, ook weer waar op die terrasse daarso. Dit is Saterdag aand. So ons glo die weer sal hou, maar vanmiddag is dit volleybal, dis net lekker speel en te kere gaan, en ook met bumperballs. Moet nie te seer kry met die bumperballs nie asseblief. Alright. So die ouens van Mpumalanga gaan maar stadig op die ander ouens, hoor, wees maar rustig, Freddie. Dan, dis al wat ek het. Freddie, kom staan hier bo. Terwyl hy opkom, ek gaan net kyk of ek hierdie kan skuif sonder om enigiets uit te trek. Is alright wees, okay. Ek wil net gou, ja, jy kan ook daar so kyk, so hier druk jy om en daar kyk jy. Mooi, nee? Ek wil net Freddie aan julle voorstel. Hy het baie lang titel, wat hy gesê het glad nie betekenisvol is nie. Al wat vir hom saak maak is dat hy hierso is vandag en hy gaan met ons praat. Ek was in Bloemfontein, toe was Freddie ook daarso. Ek was nog jonk en rondgehardloop. Ek weet, een keer het jy na ons Rottweiler gekyk, toe ons weg is op vakansie. En hy het my ontbyt gegee nie. En toe wil die hond my byt toe ek by die hek probeer inkom. Dis 'n verskriklike dier daai man. Maar gelukkig het die hond dit oorleef. Is hy dood? Nee, ja, hy is ongelukkig. Ag, dankie. Dis 'n verskriklike hond. Hy het net so groot kop, man. In elk geval, Freddie is hierso en ons bly al die pad van Bloemfontein. So Freddie, baie dankie dat jy hierso is en jy kan ons 'n bietjie meer vertel wat jy doen, hoe jy doen en ons sien uit na jou. Nee, maar baie dankie. Nee, ek moet sê daai hond was verskriklik, maar ek gaan die dag om die hond net te ontmoet. En toe die hond my vergeet, toe ek die volgende dag daar kom, en toe is Gerard Gustav weg. En toe kon ek nie in daai hek inkom nie, want die hond wil my byt. En toe het hulle daar nie, toe besef ek nou, maar hoe gaan ek nou gaan? Jy weet, hierdie hond gaan moet doodgaan, want ek gaan nie deur hierdie hek kom nie. En toe eventueel toe gaan haal ek uit die yskas uit van so 'n klomp vleis en bene, toe hy 2 dae sonder kos is. En toe dink daai Rottweiler, ek is fantasties. Ek is net die man. Ek sal dit nooit vergeet nie, maar baie welkom en baie dankie en goeiemôre.
Ons hoop regtig dat ons 'n seun sal ontvang. En hierdie is, hoekom moet ons oor hierdie onderwerp praat? En dit is vir my baie interessant, wanneer mense voor my in die spreekkamer sit baie keer, of mense sit voorkant my, en dan vra ek gewoonlik vir die jong mense, wat gaan jy doen met jou lewe? En 90% van die tyd dan sê die mense vir my, hulle weet nie. Of ek stap die teekamer binne en daar sit 'n pa wat bleek is en hy siek en ek gaan sit langs hom en ek sê vir hom, wat is fout? Hy sê, my seun het besluit, hy kan nie met sy lewe aangaan nie. Hy het geen doel nie. En hy het homself gehang. Laasweek, Vrydag, storm 'n genetikus my kantoor binne, en hy sit 'n leer op my tafel neer, en hy sê vir my, hierdie man was by my. En toe ek na hom ondersoek het, hy lyk manlik, maar toe sy kromosome vroulik. En ek kry in my, weet, hierdie onderwerp is eintlik baie belangrik, en dan kom iemand in die kantoor binne, dan sal hy vir my voor my sit en sê, ek dink ek is gay. Of ek kry iemand wat voor my kom sit en sê, maar ek is nie gelukkig met wie ek is nie. Jy sien, daar's 'n identiteitsprobleem. En almal van ons gaan daardeur. Ek het ook daardeur gegaan. Ek onthou ek het gedink ek gaan nooit 'n vrou kry nie. Ek wil net vir julle manne sê, ek het regtig gedink ek gaan nie 'n vrou kry nie. En ek was so reg my liggaam was so reg gevoel vir trou, ek trou sommer môre. En die Here het vir my 'n ander plan gehad. Ek onthou, ek gaan op 'n Helderberg was Lesotho toe, en ek gaan help 'n skool, jy weet, plafonne insit. En almal het boyfriends en girlfriends, en ek het niks. Ek het myself jammer gekry. Ek gelukkig was aan die Google nie, want as ek gekyk het in watter monastery in Tibet kan ek gaan bly, want lyk my, dis my lot. Maar die Here het vir my 'n wonderlike plan gehad, en dis waaroor ons vanoggend oor moet praat. En hy het my vrou wat daar sit, het hy vir my bewaar, en ek het 'n wonderlike vrou gekry. Wie is ek? Kom ons buig ons hoofde. Hemelse Vader, wanneer ons na hierdie onderwerp gaan kyk, ons weet dat U in ons midde is. Ons weet dat U hier is. En my gebed is dat U ons harte en ons verstande sal oopmaak, sodat ons die doel wat U vir ons gemaak het, waarvoor U ons geskep het, dat ons dit in Jesus sal vind. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Nou ek gaan, kom, wie van julle is 20 by the way? Wie is 20 in hierdie gehoor? Is daar 20? Is 1, 2? Voel julle geroepe vir iets? Voel julle geroepe vir iets? Jeremia was 20 toe die Here hom geroep het. En wanneer ons na hierdie teks kyk, en dis waarby ons gaan begin, die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê, kyk mooi, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy uit die liggaam voortgekom het, voor jy gebore is, het ek jou geheilig. Ek het jou 'n profeet gemaak oor al hierdie nasies. Jy sien, die probleem is dit, wie is jy? Wie is ek? Ons word baie keer geïdentifiseer met wie jy omgaan. Mense sal sê, Freddie, hy is mos die 7de dag Adventis. Of Freddie is oom Piet se broer se kind. Of, wie's dit daai? Dis Koos se meisie. Wat sy naam? Ek weet nie, maar dis Koos se meisie. Die probleem is dat ons word geassosieer met wie ons omgaan, watter gedrag ons baie keer openbaar. So, ons word geken in ons families of in ons kerke, maar daar's 'n spesifieke ding waarvoor ons elke oggend moet vra, wat maak ons dan op aarde hier? As ons dan ons identiteit dan is in wie ons is en wat ons doen. Die probleem is met ons as mens, ons vergeet dat julle is die generasie Z. Niemand weet wat hulle doen nie. Het julle geweet julle is generasie Z? My kinders het dit nie geweet nie. En toe ek nou dink oor generasie Z, dis die laaste letter in die alfabet, en ek hoop regtig julle is die laaste generasie voor die Here kom. Maar ek is nie profeties nie. Want as iemand dit nou weer sal sê, dan sal hulle sê, maar kyk wat se profeet hy maak. Julle is generasie Z. So wanneer ons sit met hierdie identiteitsprobleem, ons weet nie lekker wie ons is nie, ons het sekere behoeftes, ons het sekere drome. Ons voel hulpeloos baie keer. Ek onthou, ek het ook hierdeur gegaan en ek het een keer verskriklik gestry met God in my 3de jaar toe ek op universiteit was. En die Here was my genadig en een aand 1 uur kry ek 'n droom. Lees Genesis
4 vers 6. Want ek bevraagteken alles. Of ek dink so. Ek dink aan my eie selfsug en my eie frustrasie en ek kan nie 'n vrou dalk kry nie. Bevraagteken ek toe alles. En ek kry hierdie droom en dit sê lees Genesis 4 vers 6 en ek maak die Bybel oop en dit staan daar en die Here sê vir Kain, pas op, sonde lê en loer vir jou. En ek begin te vra, maar wat is God se doel met my lewe? Dit voel so doelloos, want dit is moeilik. Daar's finansiële krisisse. Ons hou daarvan om altyd ons skuldgevoelens of ons probleme te projekteer op iets anderster. Ek vra vir jongman, wat se werk gaan jy doen? Hy sê, oom, jy weet mos in ons politieke tyd, dit help nie, ons doen 'n aansoek vir werk nie. Ek het al opgegee. En toe ek daai teks lees, met alles wat in my kop deurgaan, toe sê hy die volgende teks in vers 7, pas op, die sonde lê en loer op jou. En hierdie vraag gaan deur ons nou, wie is julle? Want dis wat dit so moeilik maak. En as ons na hierdie goed te kyk, ek weet nie wie se naam is Willem nie. Is hier 'n Willem in hierdie gehoor? Hier's nie 'n Willem nie. Julle is gebore tussen 95 en 2009. En julle is 'n generasie wat baie vrae het, wat baie krisisse het. As ons kyk na groepsdruk en al hierdie dinge, julle ken tegnologie. Mense is besig met selfone. Ek sien mense sit op die grond hier buitekant, dan is hulle besig om te kuier. Daar sit 6 mense in 'n ring en dan in 'n kring en dan tik hulle op hulle selfone. Nou wonder hoe tik hulle? Wat tik hulle daar? Het julle al selfone? Ons is almal skuldig aan. As jy sien dan tik hy daar is vir dit staan eintlik vir 'n lang woord. Ek is besig om my kar te was, maar dan sit nou 1 letter. En dan wat maak jy? Dan sit a en dan sit die ou Z daar neer. Ek slaap. Ons leef met 'n era met ander drukke. Dit is so. Is jy nog so? Ons gaan kuier nie meer vir iemand nie. Ons besoek nie weer iemand nie. Ons tik gou vir hom ietsie op die selfoon. Jy weet. Ons mense is heeltemal anders, maar die selfone bring ander probleme. En dan kom die sielkundiges en die koerante en die boeke en dit maak dit nie makliker nie. En hulle probeer hierdie generasie definieer. Hulle sê julle is so. En dan kom die sielkundiges en sê hulle 'n identiteitskrisis en daar word honderde boeke gepubliseer. Voel nie gelukkig met myself nie. Weet nie waarom ek hier is nie. Ek weet mos in my huis, man, my kinders is nou deur hulle tienerfase. Dan staan hulle een môre op, dan is daar een ou pysietjie op die neus, dan is dit die einde van die wêreld. Ek voel nie goed oor myself nie. En hulle sê, daar is geen doel met my lewe nie. En hulle skryf dit en die probleem met hierdie sielkunde is, dit projekteer heeltyd, dit wat jy voel, is iemand anderster se skuld. Dis jou ma se skuld, dis jou pa se skuld, dis jou skool se skuld, dis die politieke skuld. Ons probeer heeltyd wegprojekteer op, en wie se skuld dit is, dat ek so voel. Maar daar's baie redes hoekom dit so is. En hoe word hierdie kinders geïdentifiseer? Hulle dra spesifieke klere. Ek gaan nie meer met gewone klere, ek moet nou spesiale klere hê, want ek moet probeer 'n identiteit kry. Ek moet probeer wys wie ek is. Ek is 'n billebong. Is daar nog sulke klere? Is daar nog sulke klere? Billebong. Ek het een so gesê, kies, daar's mos kies, né? Het julle dit nou gesien? Ek het al gesien. Is dit so? Maar ek bedoel, dis nou, wanneer jy, Wieland wil jy nou vir jou meisie, dan sit jy daai T-shirt, kies. Jy weet, as jy nie die deur oopmaak, weet jy is nie welkom nie. Maar in 'n geval, hulle het geheime gedrag. Dis interessant, wanneer ek oor die tafel sit en luister, hoeveel dinge is kinders mee besig. En ons kyk na hulle, maar pornografie, dis skokkend. Ek het 'n lesing gaan gee laas jaar by een van die ander kerke in die stad, en toe tel hulle vir my dat tot 60-70% van die in hulle nabye gehore, van hulle 2 kerke, kyk gereeld op 'n gereelde basis pornografie. Daar's geheime dinge wat gebeur. Jy sien, die probleem is generasie Z word blootgestel aan dinge wat ek nie aan blootgestel was nie. Die enigste pornografie wat ons gesien het, is iemand dalk in die winkel, is daar op die huisgenoot, miskien 'n tannie met 'n kostuum was. Ons het nie hierdie goed geken nie. Maar vir julle is dit in julle handpalms. As julle na die televisies kyk, hierdie generasie met al sy probleme, wat eintlik wys dat hulle is onvergenoegd, hulle is nie gelukkig nie, hulle kry heeltyd te min. Die probleem met generasie Z sien in die werkplek is, hulle wil goeie salarisse kry. Ek weet nie wat se probleem daarmee nie, maar hulle wil beloon word. Maar ek sal die skoolgoed was, as ma my sakgeld
vermeerder. Ons sit met hierdie, ons wil hierdie goed hê, dan is daar rebelsheid. Ons wil nie gesag aanvaar nie. Ek staan eendag in Medikliniek in die teater en die suster vertel vir my, sy sê vir haar dogter wat matriek is, of staan graad 12 is, sy sê vir haar dogter, luister die 10 uur, Saterdag aand is jy in die huis. Ons wil dit nie hoor nie. Ons is die vry generasie. Ons het alles tot ons beskikking. Ons kommunikeer heeltyd met mekaar. Ons wil nie hierdie wette hoor nie. En sy sê vir haar ma, is reg mami. En wat gebeur is dit, haar vriend laai haar af, sy gaan in die huis en sy klim deur die venster. Verdwyn saam met hom. Sondagmôre stap sy kamer toe en haar kind is nie in die bed nie. Weet jy waar kry sy haar kind? Nie lijkshuis. Toe was daardie kind in 'n motorongeluk gewees. Daardie nag waarvan sy nie geweet het nie. 11 uur daardie dag, toe sy by die polisiestasie kom, toe sê sy vir haar ma, vir die polisieman, ek wil net weet, ken julle dalk so iemand? Toe sê hy, mevrou, daar was 'n ongeluk gisterand. Sy lyk bekend. Ons wil nie gesag aanvaar nie. Ons probeer iemand anders ter wees. Ons kyk na die televisie. Ons was ook as kinders so. Ek sal dit nooit vergeet nie. Julle ken nie van Knight Rider nie, maar ons het Knight Rider gehad. Ken julle Knight Rider? Ek onthou ons het draadkarre gemaak wat soos Knight Rider se kar gelyk het. En dan was ons Knight Rider. En dan kom die Saint, daar was so speerder op. Dan is ons almal speerders. Maar dit in ons generasie raak dit al hoe erger, want ons weet nie wie ons is nie. Ons weet nie presies wat ons doel is nie. Ons voel nie geroepe nie. Die Here het 'n spesifieke roeping vir elkeen van ons. Hy het 'n doel vir elkeen van ons. En wanneer ek dit vir iemand sê, ek sê baie keer vir jong mense, maar die Here het 'n doel met jou lewe. Hy sê, ja, oom gaan seker vir my sê ek moet 'n predikant word. Ek is jammer. Dis nie die doel nie. Daar's 'n spesifieke doel. En dan die probleem is dit, ons sukkel om eenheid te vind, want ons sluit mense uit. Dis wat generasie Z doen. Generasie Z het unieke uitdagings. Maar onthou, sielkundiges probeer dit beskryf. Maar jy moet onthou, daar's 'n groot stryd wat op hierdie aarde aan die gang is. Daar's 'n stryd tussen Satan en God. En wat wil Satan doen? Hy wil sê hierdie God is onregverdig. Ek vra eendag 'n professor van Australië wat baie goeie werk doen. Ek en hy stap eendag so af en ek sê vir hom, iets sê vir my, vra vir hom, glo jy in God? Hy doen baie goeie werk, baie filantropiese werk, spandeer miljoene dollars wat hy bymekaar maak aan filantroop werk. Hy sê vir my, nee, daar is 'n God, maar ons is die eksperiment wat misluk het. Jy sien, Satan probeer, hierdie wat God gemaak het, probeer hy verdoesel. Hy probeer vir die heelal wys, maar dit is onregverdig. Onthou, daar is 'n groot stryd, daar's 'n groot geestelike oorlogvoering. In Genesis 1 vers 15, toe hy sê, en ek sal vyandskap stel, het Satan besluit, maar ons moet iets doen aan hierdie God. En wat doen hy? En toe God gesê het, hy het ons in sy beeld gemaak, Genesis 1 vers 26, ek wil vir u sê, as hierdie teks nie in die Bybel gestaan het nie, was hierdie hele Bybel van geen waarde nie, want dit is 'n profesie. Wat doen God? Hy sluit met homself 'n verbond en sê, dis 'n heilige verbond, en ek gaan jou maak, ek gaan die mens maak na my beeld. Dit het waarde. Die probleem is dit, dan kom die sielkundiges, jy moet 'n goeie selfbeeld hê. Ek wil vir u sê, wanneer ons na Jesus kyk, dan sê jy het baie waarde, want daardie God van die heelal wat gesê het, wat heilig is, sluit met homself 'n verbond, die drie-eenheid, en hy sê, kom ek vat jou, en ek maak jou in my beeld, en in my gelykenis. Maar wat doen hy verder? En dit is wat die enigste plek waar Satan sy hand aan ons kan sit. Hy skep twee goed. Hy maak die persoon, as ons kyk na Bible commentary, hy het vir Adam 'n deelnemer van sy lewe en goddelike natuur gemaak. Dit is die persoon, dit is iets wat Satan nie kon doen nie. Maar toe het God iets geskep, en hy het gedrag geskep. Dis al Afrikaans wat ek, want ek my Afrikaans besef ek, na al die jare raak nie beter nie. En alhoewel ek in Afrikaans groot geword het, en in Markwart waar ek groot geword het, het ons net Afrikaans gehoor. Ons het net Engels in die Griekse kafee gehoor, so eenmal 'n week as ons iets daar gaan koop het. So my Afrikaans laat my sê, maar dit is gedrag, en hy skep iets, hy sê ek maak jou perfek, maar dan gaan ek vir jou gedrag gee, ek gaan vir jou iets bygee, om dit wat perfek is, in stand te hou, en om te sê wie ek is. En hy skep goede soos seksualiteit, en hy skep verhoudings, en hy skep families. En wanneer Satan dan besluit, maar wat moet ons doen?
Hy kan net fokus op hierdie gedrag. Die probleem met ons as Christene, as sewende dag Adventiste, onthou daar's twee komponente in hierdie beeld van God. Daar's die mens wat gemaak is en daar's gedrag. Maar die probleem met ons is ons fokus net op gedrag. As ons sê ou Koos is 'n alkoholist, waaraan dink ons? Ou suiper. Ons sien nie vir Koos nie, ons fokus op die gedrag. Wanneer daai persoon voor my sit en ek moet bieg, ek en my vrou praat vanoggend daaroor. Ek was baie hard met die tye wanneer mense kom sit het voor my en sê, maar ek sukkel met my geslagtigheid. Ek wil asseblief 'n vrou word. Ek het verskriklike goed al gesê. Dit tref my gisterand toe ek na Michael se goed luister. 'n Man sit voor my, hy's 'n lelike man. Hy's nie aantreklik, ek weet hy's nie aantreklik nie. Hy's nou nie tall, dark and handsome nie. En hy sê vir my hy wil 'n vrou word. Hy's 42 jaar, ek kyk hom so. En dit was eintlik baie verkeerd. Sien, ek fokus op die gedrag. Ek het nie op die persoon gefokus nie. En ek sê vir hom, okay, jy's nie so aantreklike man nie. Jy's nie tall, dark and handsome nie. Dink jy ek kan jou 'n mooi vrou maak? Dit was die verkeerde ding om te sê, want ek het op die gedrag gefokus. En Satan wil hê ons moet op die gedrag fokus. Satan wil hê dat hierdie identiteit moet wees ons gedrag en nie wat Christus is nie. Want wat kan hy doen? Hy kan nie skep nie. Hy kan jou as mens nie herskep nie, maar hy kan jou gedrag vat en hy kan dit verander. En dis wat Satan wil doen. Hy wil 'n valse gedrag skep. En dis hoekom ons sukkel met al hierdie seksuele goede. En al die seksuele identiteitskrisisse. As ek dink aan toe ek kind was. As iemand sê hy is homoseksueel, ons het dit nooit gehoor nie. Ons het nooit iemand geken nie. Ons het vreeslike goed gesê. Maar vandag, as jy gaan dink, dan dink jy in jou kerk 1, 2, 3. Of 'n ma en pa sit voor jou en sê, my kind kom uit die kas uit. Skielik word ons gekonfronteer met hierdie goede. Maar wat wil Satan doen? Hy wil hierdie identiteit, hierdie beeld van Christus, hierdie identiteit van jou wat in Christus gesetel is, wil hy vernietig met die skepping van 'n valse gedrag. Want hy kan net op gedrag fokus. En dis wat Satan wil doen. Jy sien in hierdie volgende lesings van kampvergadering, dis nou môre en dan Sondag, ons gaan kyk hierna. Daar's 'n klomp goed waarna ons gaan kyk, maar ons moet kyk na verhoudings. Want wat doen hy? God skep 'n verhouding tussen 'n man en 'n vrou om iets moois te maak, maar wat kom Satan? Hy gee die valse alternatief. Ek sien soveel jong mense sit voor my in die spreekkamer en dan vra ek vir hom, jy weet, julle twee is nou baie erg oor mekaar, né? Nee? Ja, ons is baie lief vir mekaar. Hoe oud is julle? Nee, is 19. Het jy werk? Nee, ek het nie werk nie. Maar ek is baie lief vir haar. Wanneer trou jy? Nee, wie wil trou? Dis ons probleem. Satan vind iets wat mooi kan wees en hy skep dit vals. En dan gaan ons kyk na homoseksualisme uit ons konteks uit, want ek word daarmee gekonfronteer. En dan gaan ons kyk na media, die rol van media. So Satan gebruik gedrag om ons te verander. En hierdie generasie Z is baie kompleks. Ek wens dit was so eenvoudig soos tandpyn. Nou dit lyk eenvoudig. Ek weet nie of julle daar kan sien nie. Dis eenvoudig wanneer jy tandpyn begin benader, hè? Daar's honderde, duisende opsies. Hierdie is nie so eenvoudig. Dit is baie groter. Generasie Z het uitdagings. En wanneer ons kyk in die literatuur en wat in die koerante staan, ek wil vir julle sê, wanneer kom daar 'n man en 'n vrou en hulle dogter na my spreekkamer toe. En ek bedoel dis soos in ons terme Boedorp mense. Dis fyn besny. Dit kom nie daarvan waar ek kom nie. Dis fyn besnaarde mense. Kom sit daar en dan het die dogter moeilikheid en dan kan ek nie vir die ouers sê nie. Na die tyd sal die ouers my vra, "Wat is fout met haar?" Ek kan nie vir jou sê nie. Seksualiteit begin baie toe te neem. Hulle praat van tussen 70 en 80% van kinders is voor die ouderdom van 17, 18 seksueel aktief. Hang af waar jy is. Maar die probleem is Satan het iets gevat wat God as mooi gemaak het. Seksualiteit het hy geskep om daardie beeld wat ons moet inlewe en vergestalt te vernietig. En hy skep valse verhoudings. Die probleem is dit wanneer julle jong mense en ons almal wil tog 'n meisie hê. Ons almal wil dit hê. Maar ons wil nie die pad stap met daai meisie nie. Ons sal môre daarna kyk. Maar seksuele gedrag is 'n baie groot probleem. Want die probleem is dis hoe ons aanvaarding soek. Waar soek ons aanvaarding? Ons gaan soek dit nie by die kruis nie. Ons gaan soek dit op ander plekke. Daai ou is baie lief vir my. Jy weet, wat lag jy? Baie lief vir my. En dan kom hierdie generasie, dan is dit middelmisbruik. Dit is ongelooflik om in Bloemfontein te sien, wat eintlik 'n konservatiewe dorp is, hoeveel drankmisbruik is daar? Daar's klopjagte by skole. Dan lees ons in die koerant, uit hierdie groot netjiese, kan ek dit maar sê, Martin? Kyk, hulle is baie erg oor hulle skool. Julle weet seker Bloemfontein, wat 'n skool is dit? Grey. Maar
as jy in die koerant lees, hierdie vooraanstaande skool, kinders betrap met drankmisbruik is geskort uit die skool uit. Dit neem al hoe meer toe, want Satan wil iets vat wat pragtig en heilig is, en hy wil dit vernietig. Kom ons gaan verder. Nou kyk ons na hierdie, en dan gaan dit oor selfdood. Ek weet van 2 mense in Bloemfontein wat ek ken, wie se kinders hulle lewe geneem het. Die Wêreldgesondheidsorganisasie sê, in 2028 sal die hoofsterfte in die wêreld nie kanker wees nie. Dit sal selfdood wees, of selfmoord. Dit is verskriklik. Want hoekom? Want ons is op soek na identiteit, want Satan het vir ons iets gegee, wat 'n alternatief is. As ons kyk na groepsdruk, as ek vir hierdie jong mense wat voor my sit, dan sê ek, Mammy en Papi, gaan julle uit. Ek wil hier met Sissie praat. Sissie, jy en daai boyfriend van jou, wat ek natuurlik amper hoop, as hy by die deur uitloop, ry 'n vliegtuig om dood, maar ek kan dit nou, ons kan dit seker nie bid nie, want hulle sê ons moet fokus op die mense, nie op die gedrag nie. Dan sê ek, maar hoekom is jy seksueel aktief? Dan is dit so rooi en, ja oom. Hoekom? Nee, maar my vriendinne, groepsdruk raak 'n groot probleem. Die probleem is, hoekom is groepsdruk 'n probleem? Is omdat ons nie identiteit het nie. Ons weet nie wat is ons doel nie. Ons weet nie hoekom is ons hier nie. Wat maak ek hier op hierdie aarde? En dan kyk ons na, ons almal wil graag 'n verhouding hê. Maar dan, ek sit eendag op die vliegtuig, en daar sit 'n ortopeed langs my vliegtuig. Ek gaan eksamens doen by Pretoria Universiteit. En hy sê vir my, Fred, ek het 2 tieners in die huis. Ek sê vir hom, luister jou broer, ek het 4 gehad. Jy kan my niks vertel nie. Maar hy staan nog. Hy sê, Fred, maar wat dink jy veroorsaak al hierdie gevoelens, die deure wat slaan? Ek sê vir hom, dis niks. Ek is op 'n fase waar my vrou, weet, gaan ek sê nie, maar weet, die goeie clash 'n bietjie, die kinders se hormone kom op. Ek ken al die komplekse goed. Jy kan my niks daarvan. Hy sê vir my, Freddie, dink jy dit is net 'n hormonale? Want dis wat God geskep het. Hy het hierdie gevoelens en hierdie hormone vir ons gegee. Dink jy dis net dit? En ek dink by myself, dit kan ook iets anders wees. En jy sien, geliefdes, julle jong mense het iets spesifiek wat uniek is aan julle. En dit gaan nie net oor hierdie hormone nie, want ons wil alles aan die hormone toeskryf. Ons wil sê, maar die rede hoekom hierdie kinders sukkel om hierdie doel, of die doel in die lewe te vind, is hormone. Maar dit gaan ook oor 'n breinontwikkeling. Jy sien, jou brein, jou emosionele stelsel, is in geveg met jou logiese denke. Onthou, Jeremia was 20 toe die Here hom geroep het. Die probleem met breinontwikkeling is, die emosionele sy is sterker as die rasionele denke, en daarom ervaar mense al hierdie gevoelens. Ons kan nie net alles aan hormone toeskryf nie. Maar dit is 'n goeie ding, as mens daarna kyk. Jou brein ontwikkel van agter na voor. Emosionele sy is sterker, maar dit moet so wees. Hoekom roep die Here vir Jeremia, wat 20 jaar oud is, maar hy kan dalk nie logies dink nie. Maar daar's iets wat julle jong mense het, wat ons ou mense nie het nie. En wanneer ons kyk na hierdie brein wat van tussen 5 en 21 jaar ontwikkel, is julle impulsief. Dit pas alles in. Hulle hoef nie dit generasie Z te noem nie. Dit is deel van ou se normale ontwikkeling. Julle is impulsief. Ek soek na liefde. Ek lei in 'n swak selfbeeld, want ons word emosioneel gery deur ons gedagteproses. Maar daar's iets wat julle spesiaal het. Julle is 'n sterker mag as al hierdie ou mans in die kerk. Ek sê altyd die engine mountings. En ek wil uit die kerkraad uit praat. Kan ek iets uit die kerkraad uit sê? Ek moet dit sê. Ons sit daar, ons besluit, ons gaan die klanksysteem opgradeer. Dis die verskil tussen ou mense en jong mense. Dis wanneer jy het mos logiese denke in die ouer garde en rasionele denke, dis sterker as die emosionele, en die jong mense is die emosioneel baie sterker, rasionele denke min. En hy sit daar en hy sê, hulle het toe navorsing gaan doen om die klanksysteem op te gradeer, en onthou ons werk vir die Here. Nou onmiddellik, weet jy, dis wat die jong man sê, hy's dink 2021, alwaar ek kan dink is wat kos dit. En ons moet vir die Here so werk, en onthou ons stelsel soos hy is nie goed nie, want ons kan die Here nie daarmee verheerlik nie, en alwaar ek dink, okay boetie, kom met die punchline. Want sy emosie voel so sterk, ek gaan vir die Here kan dien in hierdie bediening. Dit maak nie saak wat dit kos nie, maar my kop sê vir my, wat kos dit? Die probleem is dat ek is besig om die evangelie in die wiele te ry. Want dis alwaar ek dink, en hy dink wat hy moet doen. En hy sê daar's 3 opsies.
toe hy daai laaste een se prys sê, maar met hierdie ene kan ons die Here verheerlik. En daarom het die Here Jeremia geroep, want Jeremia voel sterk daaroor. Ek weet nie of julle al klein kindertjies gesê het, jy gaan deel ons DVD's uit. Het julle dit al gesien? Hy klein seentjie, sê vir hom 'n DVD gee, hy sê vir hom, luister, moet hierdie DVD, dan gaan deel hy dit uit, en as die oom die DVD vat, dan sal hy sommer vir hom sê, luister, dis oom, hierdie ding nie lees nie, gaan oom hel toe. Hy glo daaraan, man, sy emosie is daarbey betrokke. Nou die ouer garde, as jy hulle dophou, en dis net om te verskil, net om te illustreer die verskil tussen ons breinontwikkeling. As daar iemand in die tuin staan, of daar's 'n garage party in die gang, is dit nou 'n goeie Afrikaans garage, weet, die manne is gewyn, dan, jy weet, daar's rook, en braai, maar wat doen die kinders? Oom, hier's 'n DVD, wat doen die oueres, hulle loop so half om hom. Hierdie huis is onder genade. En daarom roep die Here die jeug. Julle is vir 'n spesifieke roeping. Julle het meer mag as die meeste van ons ou mense in hierdie kerk. Julle het mag. Want wanneer julle in 'n ding glo, gaan julle met julle hele jaar doen. Wat gaan ons ouer garde doen? Ons gaan vra hoekom. En dis hoekom die Here vir Jeremia geroep het. Die brein ontwikkel van agter na voor. Julle is nog emosionele wesens. Die probleem is dit, Satan weet dit. So wanneer ons sukkel met hierdie hormone wat in ons liggame begin groei, ons brein wat nie wil, hy's net emosioneel, dan besef hy, maar ek kan hierdie ding beïnvloed, en dis hoekom dit so gevaarlik is in die fase waarin jy is. Want hierdie breinontwikkeling is nog besig om plaas te vind. Jy gaan baie keer besluite neem omdat dit emosioneel van aard is, en dis wat Satan wil hê. Want dan kan hy daardie beeld wat God daai gedrag kan hy beïnvloed. Ek wil net nog een belangrike ding oor hierdie gedrag sê, en ons fokus so op die gedrag. En dit is die fout wat ons maak. Dan sit 'n man voor jou, dan sê hy vir jou, ek het 'n pornografieverslawing. En wat doen jy? Ja, nee, lekker, nee. Ja, jy gaan brand in die hel. Ons fokus op die gedrag, ons fokus nie op die persoon nie. Ek ry die universiteit binne, dit was gewees donderdag. Nee, wanneer het ons gekom? Donderdag. Ja, ons het gister gekom. Ek ry die universiteit en dit sê vir my, ons fokus moet wees die persoon, want hy is in die beeld van God. En hoe kry ons hierdie beeld van God in ons lewens gevind? Ons sit met al hierdie uitdagings van ons rasionele denke, ons frontale lob en ons agterkant van ons kop wil nie saam praat nie. Sien, Christus wag met verlange, hoor wat sê hy, en skrede na, in Christ Object Lessons, wag met verlange na die uitbeelding van sy karakter en beeld in ons. Waarvoor hy wag vir ons. Kom ons gaan terug na Jeremia toe. En dit sê, die woord van die Here het tot my gekom, en dis ons skriftuurteks. Onthou, hy's 20 jaar oud. Sy rasionele denke het nog nie ontwikkel nie. Sy hormone is besig om in hom op te kom. Hy het al hierdie gevoelens. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Kom ons gaan verder met hierdie teksie aan. Kom ons begin met daai teks. Waar begin hierdie identiteit van ons? Waar begin ons wie ons is? Dit begin by Christus. Kyk na daai teks, hy sê, die woord van die Here het tot my gekom. Dit begin by God. Waar? God het na my toe gekom. Dit begin by God. Dit begin nie by my nie. Die probleem met ons is, hoe moet ek die Here vind? Ons hoef hom nie te vind nie. Hy is hier, want hy kom na ons toe. Hy het heel eers na Jeremia toe gegaan. En hy sê hierso, in vers 8 Romeine sê vir ons so pragtig, want die wat hy van tevore geken het, het hy ook van tevore verordeneer om gelyk te wees aan die beeld van sy seun. Die Here kom en hy sê, die persoon is daar, die beeld moet herstel, maar hy kom na ons toe. Hy gee vir Jeremia doel. Elkeen van ons wat hierso sit in Jeremia se skoene. Elkeen van ons hierso sit, wil Christus graag benader, maar die probleem met ons is, ons kan hom nie meer hoor nie. Dis verskriklik om te besef, hoeveel keer ons op ons selfone teks. Ek sê vir julle, die probleem is dit, ons staan in die oggend op en bid ons, wees met my deur die dag, help by die kar, ja, wie gaan met die hond, en wees met my, amen, en dan is ek weg, en dan is ek op my selfoon, ek is besig met my dagtake. Ek ken nie God in my daaglikse lewe nie. Gemiddelde syfers is iets soos 5.6 ure, wat jong mense spandeer om te teks. Wanneer ons heeltyd op die telefoon lê, hoe moet 'n onderoproep deurkom van God af? En dis wat ons moet, dit begin by Christus. Hy soek vir ons moet tyd maak vir hom. Hy het heel eers vir Jeremia gesoek,
En hy sê verder vir Jeremia, die woord van die Here tot jou kom, voordat ek jou geken het. En wat beteken hierdie voordat? Voordat jy nog 'n embryo was, daai is 'n naald. Dis hoe jy lyk as jy 8 dae oud is. Glo vir my, daai selle weet nog nie lekker wat ek kan toe hulle wil gaan nie. Hulle het 'n krisis. Dan kan ons praat van identiteitsprobleem. Maar hy sê voordat jy in daardie moederskoot gevorm is, het ek jou geken. Voordat jy geweet het en jy het gegroei het en jy groei daar en jy weet van niks nie, het die Here jou geken. Terwyl jy gebore word, het die Here jou geken. Jy sien hierdie voordat wys dat die doel vir jou lewe is vir jou geskep voordat jy daar is. Ons vergeet dit. Ons bid baie keer, gee vir ons 'n doel, gee vir ons 'n visie. Dit is daar, want dit is voor jou daar. En hy sê, voordat al hierdie dinge gebeur het, het ek jou geken. Elkeen van ons het 'n spesifieke doel en 'n spesifieke visie. Ons moet na God toe terugkeer. Ons moet sy hand vat en sê, Here, hier is ek. Die probleem is dit, ons wil baie keer vir onsself sê, maar wat is hierdie doel? Gaan ek 'n vrou kry? Jy weet, gaan ek ryk wees? Gaan ek 'n Ferrari ry? Die grootste vreugde wat ons kan hê, wanneer ons in daardie doel van God lewe, is om vrede en kalmte te hê, terwyl hierdie aarde storm na sy eindtyd toe. Die storms gaan ons nie pla, want ons het hierdie vrede in ons hart, ons weet is hoe dit moet wees. Hy sê, voordat ons jou ken, jy sien die doel en die roeping vir jou lewe was voor jou daar, jy is daarvoor geskep. Toe die Here gesê het, waar begin het? Ek skep jou in my beeld, het hy vir jou 'n doel en 'n roeping gegee. Dis wat dit is. Dit is deel van God se lewe. Jy is geskep vir daardie doel. Die plan is klaar daar. Die probleem met ons is, en dit is die hartseer, ons vergeet baie keer daarvan. En ons vat nie in God se hand nie. Ek wil vir julle jong mense sê, vanoggend sê ek vir my vrou, die grootste enkele voorreg wat God my gegee het, deur my storm en drangjare. Ons is almal daar, nê? Ons weet hoe dit is om in hierdie kerk te gewees het. Dis 'n groot voorreg. Dit is so wonderlik om die Bybel te kon gehad het. Ek is so bly, ek hoef nie vir julle lewensgetuienis te gee, soos wat Michael gisteraand gegee het, wat eintlik aangrypend was. Ek is so bly, ek hoef nie dit vir julle te vertel nie. Jesus was daar, ek het baie keer van die pad af gegaan, dat hy my weer mooi netjies teruggebring. Maar die doel waarvoor ons gemaak is voor ons daar. Die probleem is dat ons wil nie altyd aan God se hand vat nie. En dis wat ons moet doen. Voor die moederskoot, dit verwys na tyd, wanneer het dit begin, voor jy gebore is, en eendag sit 'n jong meisietjie oorkant my aan die tafel, en sy is in trane, en sy sê vir my, ek moes nie eers hier gewees het nie. My ma wil my nie hê nie. My ouers het my weggegooi. Maar het kom terug na die teks toe, die dag toe daai embryo daar is jy in daardie doel van God geskape. Met elke persoon het hy doel, maar die probleem is dit, ons kan dit nie sien in ons geestelike blindheid nie, terwyl ons moet uitreik na en sy hand moet vat, want hy sê by ons, maar ons moet sy hand vat en sê, Here, saam met U stap ek. Ek moet hom nie gaan soek nie, hy is hierso. Hy is hier by ons. Maar ons moet ons hand uitsteek en hom vat. En hy sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken, en voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. 4 keer sê God, ek. Waar begin dit? Waar begin die herstel? Waar begin dit by wie is ek? Dit begin by God. Dit begin by hom, nie by ons nie. Dit wys dat God is absoluut toegewyd in hierdie roeping en hierdie doel vir jou lewe. Want ek gaan dit doen, ek gaan dit doen, ek gaan dit doen. Hy verbind homself tot jou roeping. So, ons identiteitskrisis kom daarin, omdat ons gedrag het, wat Satan wil hê, ons moet nie hierdie beeld sien nie. Maar ons is in hierdie beeld van God gemaak. En hy het dit lankal vir ons gegee. Dit is sy doel en dit is sy roeping. Maak nie saak wat se werk ons doen nie, maak nie saak wat ons studeer nie. Ons het 'n spesifieke doel en roeping. Wanneer God vir hom geroep het, was dit baie persoonlik, want hy ken hom. Hy sê, voordat jy in die moederskoot gevorm is, die Here se roeping is persoonlik. Dis vir my en vir jou. Hy gee nie om wat is jou herkoms nie. Hy gee nie om wat se grade jy het nie. Hy gee nie wie is jou ma en pa nie, maar hy ken vir jou en hy roep jou persoonlik. En dis wat hy met Jeremia gedoen het. Hy het gesê, in die moederskoot is jy gevorm, voordat jy nog gebore is, het ek jou lief gehad. En ons, Satan, wil so graag hê ons moet dit vergeet. En dan het hy 'n spesifieke roeping, en hy sê, hoër as die hoogste gedagte,
is hierdie in opvoeding, ons kan nie dink wat God vir ons wil gee nie. Maar weet jy wat moet dit wees? Dis nie noodwendig baie, wel, dis nie materiële goed nie. Maar weet jy hoe wonderlik moet wees om die regte vrou te kry, byvoorbeeld? Weet jy hoe wonderlik moet dit wees om die beroep waarin jy is, reg te kan doen? Maak nie saak wat dit is nie. Om te weet, maar in hierdie wil waar ek nou in wandel, dis waar God my wil hê, want dis waar my herstelling lê. En hy kom na my toe en hy sê, hoor, as die hoogste gedagte is God se ideaal vir sy kinders, kan ons kan dit nie indink nie. Ons kan dit nie indink nie. Jy sien, en dan kom hy en hy sê, ek het jou geheilig. Galasiërs 1 vers 15 sê Paulus, maar toe die God behaag het, wat my afgesonder het, van die skoot van my moeder af, deur sy genade is ek geroep. En hy sê wat sê hy vir Jeremia? Jeremia, jy's 20, jy's vol hormone, jou brein is nie ontwikkel nie, jy's dalk emosioneel, jy dalk nie 'n goeie selfbeeld nie, want dis nie wat hy gehad het nie. Alhoewel Jeremia 'n goeie stand gehad het, hy kom in die priesterdom uit, sê hy vir die Here, maar ek kan nie praat nie. Hy het 'n swak self, hy voel nie waardig nie. En hy sê, ek het jou geheilig. Jy sien, hy sê, waar kom hierdie woord vandaan? Ek het jou geheilig. Ek het een keer hierdie verhaal vertel. Ek kry een keer 'n man in die hospitaal, en hy kyk na 'n Hindoe vrou wat hom oppas, en ek het dit al vertel, julle het al seker 'n storie gehoor. Maar dit is vir my 'n aangrypende verhaal. Sy's 'n Hindoe. Julle weet mos net die kolletjie voor die kop. Sy versorg hierdie oom in die hospitaal, en al wat hy doen is, hy's 'n baie Christelike oom, hy's so in sy 80's, hy sê vir haar eendag, ek gaan nie met jou oor kerk praat, kom ek vertel jou van Jesus. Kom ek vertel jou van Jesus. 3 maande later sien ek dieselfde vrou, sonder die kolletjie by sy bed, en sy het vir hom 'n gebed kom doen. En ek sit so en sy sê net vir hom, maar sy het net een probleem, kyk hoe is my lewe, daar's soveel dinge wat verkeerd is. Hy sê vir hom, moenie daarna kyk nie, die probleem is, ons fokus weer op die gedrag, ons moet op God fokus, want wat sê hy, ek het jou geheilig. Sy sê vir hom, ek het soveel dinge verkeerd gedoen, daar's niks reg in my lewe nie. Hy sê, onthou, God kyk deur Jesus na jou. Dis waar ons herstel lê. Hy sê, ek het jou geheilig. Hy sê nie, wees heilig nie. Ons hou daarvan om daaroor te stry. En ek weet in kerke stry mense daaroor en sê, jy moet heilig wees. Jy moet heilig wees. Ons het 'n praatjie by ons kerk ook al daaroor gehad. Weet, hoe heilig moet jy wees? Die fokus lê by Christus. Waar begin heiligheid? Dit begin by Jesus Christus. Waar begin die herstel van wie ek is in Christus? Dit begin by Jesus. En hy sê, ek het jou geheilig. Ons moet ons afsonder. Ek wil vir u sê, wanneer ons hierdie woorde hoor, is daar dalk 'n gebed wat ons moet bid, wat ons nie wil bid nie. Jy dalk 'n boyfriend of 'n girlfriend, moet seker na Afrikaans, dis Afrikaanse kampvergadering, né? Jy dalk 'n meisie, en julle is meisie en kerel, maar hierdie verhouding is nie goed nie. Dan moet jy dalk bid, Here, help dat ons hierdie ding kan uitsorteer of beëindig. Wat hou ons terug? Wat hou ons terug om vir Jesus ja te sê? Die roeping is daar, sy beeld is daar, hy gaan dit in ons herstel, dis hoekom hierdie pad is. Wat hou ons terug? Watter gebed moet ons bid en vir Jesus sê, neem hierdie ding uit my lewe uit weg, want dit hou my weg van Jesus af. Dit begin by Jesus, nie by wat ek doen nie. En ons is afgesonder vir hom, en hy sê vir hom, jy is afgesonder, en hy sê vir hom, ook hy het 'n groot doel vir Jeremia, Galasiërs 1 vers 16 sê, om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou kon verkondig. Dis wat God se groot doel was met Jeremia. Dit gaan om God se beeld te verheerlik en te herstel. Dis wat elkeen van ons se lewe is. Maar daar's baie dinge wat ons baie keer in die wiele ruil, en ons sien nie altyd hierdie groot doel raak nie. En dit sê vir ons, die doel van die roeping was om vir mense te wys wie Jesus is. Dis wat dit is. Wat is daardie beeld herstel? Is om in Jesus te lewe. Dis wat dit is. Dis my doel, dis my identiteit, wie Jesus is. En hy het nie probeer die oplossings gee nie. Die probleem met ons is, ons wil baie keer argumenteer oor die Bybel. Ons wil argumenteer met mense oor Sabbat. Ek weet hoe ek was. Ek en my vrou praat daaroor. Ek het altyd gestry. Ek was seker so 5, standaard 5, sê ek vir my juffrou, julle gaan ons toch almal doodmaak, ons adventiste. Ek kon nie glo ek het dit gesê nie. Ons wil heeltyd vir mense sê wat om te doen, maar die beeld van Christus, die doel is om Jesus te verheerlik, is om Jesus te lewe. Wanneer Jesus kom, moet ons vir Jesus lewe. Ons wil heeltyd praat, maar ons moet vir Jesus lewe. En dit is ons groot doel, daar is 'n groot doel. Jeremia 1 vers 11 sê hy vir Jeremia, verder die woord van die Here het tot my gekom en hy het gesê, wat sien jy? En hy sê, ek sien 'n bloeisel. Ek sien 'n mandeltak bloeisel. Jy sien geliefdes, na die wintertyd,
na die tyd van doodsheid in ons lewens, na die tyd van niks wat groei nie, daar's niks groen nie, ons ken nie winters. Met die eerste lentereentjie dan stoot die amandel sy blomme uit. Dis dan pragtig. En dis wat ons moet doen, wanneer ons dalk in ons harte 'n geestelike doodsheid ervaar. Dit voel vir my dat ek het nie lus vir godsdiens nie. Ek het nie lus om my Bybel te lees nie. Ek is nie lus vir kerk toe gaan nie. Ek is net lus om lê op my bed en teks op my selfoon. Wanneer ons in hierdie doodsheid is, dan kom hy en hy sê, ontwaak. Wat die Here vanoggend vir ons sê is dit, wanneer jy hierdie doodsheid ervaar, kom na my toe. Dis die doel. Ek is hier by jou. Laat ek saam met jou in hierdie doel wandel. Ek het 'n doel. Hier is hy. En hy gaan nie na jou gedrag kyk nie. Hy wil jou herstel in sy beeld. Daar's dinge in ons lewe wat gaan verander. Soos wat Michael ook gisterand gesê het, dit beteken nie as ek nou my lewe vir die Here gee, môre is alles net reg nie. Nou al die gevoelens is weg. En skielik is my verkeerde verhouding op die rotse nie. Gaan nie so wees nie. Dit gaan 'n proses wees, maar ek gaan saam met jou wandel in hierdie tyd. Daar's geen verskoning hiervoor nie. En wanneer ons na hierdie verhaal kyk en God gee vir ons verantwoordelikheid, jy sien, wanneer ons saam met Jesus wandel, as ons kyk na hierdie plan en doel van die lewe wat hy vir ons het, is om sy beeld te vergestalt, wat hy vir ons sal gee, is daar 'n verantwoordelikheid. En ons gaan hierdie beeld na die wêreld toe moet dra. Ek en u het elkeen 'n verantwoordelikheid waar ons sit. Wanneer die mense na jou kyk, dan sê hulle, wie is jy? Nee, ek is Freddie. Jy is die Adventis. Jy eet mos nie vark nie. Ek weet nie hoe sê mense dit vir my. Ek is al so naar daarvoor. Ek is 'n seëndag en dis, julle eet nie vark nie. Ek verstaan dit nie. Julle drink mos nie. Jy nou dit ook vir my gesê. Of iemand sal in die teekamer aankom, julle Adventiste drink nie. Dis miskien julle geloof. Ons moet vir die wêreld iets wys en die verantwoordelikheid is om vir die wêreld te wys wie Jesus is. Ons moet dit net in ons lippe doen nie, want dit is nie die kruks van die saak nie, want dit is gedrag. Wanneer ons wil wys wie Jesus is wanneer ons 'n lewenswandel het wat reg en regverdigheid voorstaan. Laat ek dit vir julle so verduidelik, as mense dit nou wil prakties maak. Ek hou nie van die baas vir wie ek werk byvoorbeeld. Nou gaan ek as prins dokter toe en dokter Louis weet, hy het al baie gesê, I feel dizzy. Dan kry jy nou 'n siekbrief vir 3 dae. Dis nie wat 'n kind van God doen nie. Dis nie wat iemand doen wat in die beeld van Christus wandel nie. Jy sal stiptelik opdaag vir daardie werk. Want weet jy, wanneer ons stiptelik is en ons lewe hierdie wandel reg en regverdig, en ons is reg en regverdig in wat ons doen, en ons is vriendelik, ons doen dit getrou, sal God daardie doel in ons lewens vervolmaak, en hy kan jou dalk op 'n ander pad vat. Maar ons kan nie met 'n lakse houding God eintlik dien nie. En dit is die verantwoordelikheid wat ons het. Jy sien, ons gaan verskillend moet wees. Ons gaan iets anders moet wees in ons lewenswandel, want dit is wat die mense gaan trek. 2 Korintiërs 5:20 sê, ons tree dan op as gesandte van God. So wat is hierdie doel van God? Hy maak by ons 'n pleidooi, ons moet die beeld van God in ons lewens herstel, sodat ons hom kan vergestalt op hierdie aarde, sodat ons hom kan uitbeeld op hierdie aarde, sodat ons vir hom gesandte kan wees. Ons moet die beeld van Christus lewe, nie net in ons gedrag nie, maar in ons menslike wese. Romeine 12:1 sê, ek vermaan julle dan broeders, met die ontferming van God, dat julle liggame stel as 'n lewende en heilige God. Ons moet alles na God toe dra. Die sondes wat ons tuister, moet ons na God toe bring. En sê, hierdie dinge sukkel ek mee. Dis my hormone. Ek kan nie verby daai winkel loop met daai boeke nie. Ek kan nie. Ons moet dit na Christus toe bring. Ons moet alles vir Christus gee. Ons moet ons lewens gee as 'n offer vir hom. En dit moet 'n welgevallige offer wees. En dan sê hy hierso, ons hoë roeping is 'n boekie dit sê die Here het 'n groot werk vir ons om te doen. Wat is dit? Is om daardie beeld van hom vir die wêreld te wys. En hy nooi ons uit om na hom te kyk, om op hom te vertrou, om saam met hom te wandel, om met hom te praat. Dis wat ons moet doen. Dis ons deel van ons roeping. Ons moet leer om met God te praat. Ek sê vir ek het nou iets geleer by ons predikant in Bloemfontein. Ons moet oor alles bid. Dis nie net in die oggend jy daar uitstorm, al hierdie mooi goedjies nie. Kom ons sê, jy sit in jou dagtaak, daar's 'n student wat jou ongelukkig gemaak het. Wat moet ons doen? Ons moet daaroor bid. Here, ek gaan nou met hierdie persoon praat. Help vir my. My probleem is dat ons wil op ons eie mag en krag staat maak. Ons moenie.
Ons roeping is om met God te praat in ons daaglikse lewenswandel. As ek moet keuses maak, beroepskeuses, werk, as ek in die dag nie weet wat ek moet doen, wat se werk ek moet doen nie, of wat moet ek vir my vrou doen nie, as my huwelik dalk in die moeilikheid is, wat moet ek doen? Ons moet bid, ons moet met God praat, want dan kan hy daardie beeld wat hy vir ons beloof het, om in ons te herstel, dis die doel van ons lewens, kan hy dit in ons vergestalt, of in ons rein maak. Die roeping is, die probleem is dit, wat moet ons doen met daardie beeld? As julle wat 70 Adventiste is, nie weet wat om vir die wêreld sê wie Jesus is nie, gaan iemand anders dit doen. Iemand anders gaan dit doen. Hy sê vir sy disippels, en hy sê vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? Ek wil so graag hoor die dag, as iemand sê, hy is 70 Adventist, ja, maar dis 'n goeie Christen, man, daai man is pragtig. Hy is so behulpsaam en liefdevol, dis wat ek wil hoor, nie hoor hy eet nie vark nie. Want dan sê ons vir die wêreld wie Jesus is. So hy kom en hy sê, dis my beeld, ek wil jou in hierdie beeld herstel. Hy skep 'n doel en 'n plan vir elkeen van ons se lewe om daardie beeld te vervolmaak in ons lewens. Hy gee dit vir ons, maar ons wil nie sy hand vat nie. Dis waar dit begin by Jesus. Skree na Christus sê, as ons dink aan die groot vernedering wat Jesus moes deurmaak. Hy het vir ons kom sterf. Hy hoef nie, maar hy het. En hy het homself verneder om deel van ons te kan word. En dan sê ons, wat sal ons respons wees, of wat sal ons antwoord wees, toe hy na Paulus toe kom? Wat doen hy vir Paulus? Wat het hy gesê? En terwyl hy bewe en verbaas was, sê Paulus vir die Here, julle ken die verhaal op Damaskuspad. Hy sê, wat maak jy? Hy is besig om teen die prikkels te skop. Wat doen hy? En hy sê, Here, wat moet ek doen? Dit gaan nie oor die doel nie. Wat ons gebed vanoggend moet wees is, Hemelse Vader, ons het dalk U hand gelos, maar ek wil graag weer deel wees van hierdie doel en hierdie plan vir my lewe, wat U vir my, voor my geboorte, al vir my gehad het. Ek wil graag deel daarvan word. So wat is ons, en dis al wat Paulus gevra het, en jy ken die res van die verhaal. Hy het net gevra, Here, wat moet ek doen? Hemelse Vader, wat moet ons doen, om deel van daardie plan te kan wees? Jy sien 2 Korintiërs 3 sê, julle is 'n brief wat deur Christus toeberei is, geken, gelees deur alle mense. So wanneer hierdie beeld in God herstel, is dit wat ons moet uitleef. So wanneer ons dit nie doen nie, en elkeen van ons ken ons eie lewens, wanneer ek kwaad word vir die werkers op die plaas, of ek word kwaad vir dit, of ek word kwaad vir die ou wat voor my inry, ek sukkel met soveel dinge, maar ons moet onthou, dit wat ons sê, ons is 'n brief, dis die enigste brief wat God aan hierdie wêreld kan gee, is my en jou, en dit is die doel vir ons lewens, maar ons beeld moet herstel word in God, wat hy vir ons gaan kom doen. Laat julle lig so skyn, dat die mense julle goeie werke kan sien, en die Vader wat in die hemel verheerlik. En dan sê ek, is daar hoop? Daar is verseker hoop. As ons kyk hier na Filippense 1:6, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal voleindig tot op die dag van Jesus Christus. Dan pragtig. En as mens luister na Michael se verhaal gisterand, dis wat dit eintlik is. Toe hy sy lewe vir God gee, het God vir hom 'n wonderbaarlike ding gedoen. Die werk sal hy in ons voltooi. Dis 'n belofte. Maar die probleem is dat ons moet onsself tot sy beskikking stel. Ons moet ons lewens vir hom gee. Jy sien, Jesus moet ons verander. Ek en jy kan nie. Ons kan hoeveel boeke lees. As ek in enige boekwinkel instap, oor verhoudings byvoorbeeld, tussen mans en vroue, daar's daar duisende boeke. En dan sê hulle, jy moet nou dit doen, en jy moet jou vrou lief hê, en as hy gewig optel, moet jy nie vir haar sê, sy word vet nie. Jy weet, al daai goede. As dit 'n klomp reëls wat gegee word. Maar dis nie wat ons verhouding moet verander met ons medemens, met ons medegelowiges, met die wêreld daar buite nie. Dit is Jesus Christus. Jesus moet ons verander. Ons moet ons lewens aan hom bly sê, Here, hier is ons seksualiteit, hier is ons gevoelens. Want jy sien, wanneer Jesus kom, moet jy vir Jesus lewe. Dan moet daai identiteit herstel word. En dis my gebed vir elkeen van julle op hierdie kampvergadering, dat julle lewens opnuut vir Jesus sal gee. En wanneer Jesus kom, dat julle almal vir Jesus sal lewe. Dis my gebed. Amen. Kom ons bid. Baie dankie, dierbare Hemelse Vader, dat ons weet dat ons nie alleen is nie, al voel ons so.
Baie dankie Here dat U vir ons elkeen 'n plan het nog voordat ons gemaak was. En my gebed is dat elkeen wat hier so sit, sy lewe opnuut vir Jesus sal gee. Hemelse Vader, U ken elkeen van ons harte. En baie dankie dat die beeld van Jesus in ons herstel kan word. Nie op wat ons doen nie, nie ons gedrag nie, maar wat Jesus vir ons gedoen het. Dankie dat U vir ons in die kruis gesterf het. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.